'n Man het eendag 'n skoenlapper se kokon gevind en ure lank en vir dae dopgehou. En op 'n dag verskyn daar toe 'n klein openingkie in die kokon. En die skoenlapper het gesukkel om sy liggaam deur hierdie gaatjie te kry van die kokon. En ure lank het die skoenlapper probeer, totdat dit gelyk het vir die man asof die skoenlapper vassit in die kokon. En die man het besluit toe om te help en sny toe die kokon oop. En die skoenlapper kom toe maklik uit, maar sonder die stryd in die kokon wat hom sou voorberei, kon die skoenlapper nooit weer vlieg nie. Die man het goed bedoel, maar hy het nie verstaan dat die stryd nodig was om die skoenlapper se vlerke sterk te maak nie. Net soos die skoenlapper is ons uitdagings en moeilike tye deel van Vader se plan om ons krag, om ons krag te ontwikkel en in die droom te kom wat hy vir ons het. Paulus sê in 2 Korintiërs 12 vers 9, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Ons word soms vasgevang in storms, probleme of bittere situasies, soos die skoenlapper in sy kokon, maar net soos hy moes beweeg, ten spyte van sy omstandighede in daai kokon moes hy beweeg, ten spyte van sy omstandighede, om vry te kom, moet ons ook aksie neem. Ons het nodig om vandag met mekaar te praat en ek het nodig om vandag vir jou te sê, jy moet 'n stap van geloof neem. Selfs al voel dinge vandag hoe ongemaklik. Jy moet aanhou bid, sonder ophou. Jy moet bly glo en beweeg sodat jy kan vlieg na die oorwinning en seëninge wat Vader vir jou beplan het. Jy kan nie wag dat iemand jou uit jou situasie kom haal nie. Die stryd wat jy nou deurmaak is presies wat jou voorberei om vry te wees. Jy het al die genade en die krag van Abba Vader in jou, gebruik dit. Vandag is jou uitnodiging, maak jou skuif, beweeg in geloof en vlieg hoog.